Right, so ek wals hier in die pad af, nê. Nee. Ek gaan nie verby Smith. Dit veronderstel is om oranje te wees. Die volgende oomblik toe raak dit groen. Dis ek van nee, wat gaan hier aan? Okay, die deetse het verdwaal. Ek praat gou hier met Dennis. Blykbaar is jy 'n high kilowatt deet soek, nê. Nee. Dan moet jy hier by hulle kom draai. Kom ons luister. Dennis, hoe lyk dit? Goed met jou, goed met jou. Nee, doodstil rustig. Daar is hy. Nou luister hier, soos ek nou sê. Hoe die deetse nou verdwaal hierdie kant toe, verduidelik my gou 'n bietjie. Nee, hulle het sommer so oor die draad gespring, jy weet nie, maar nietemin. Ons het so 'n jaar terug begin werk aan 'n groot plan om groter perdekragtrekkers saam met ons reeks te versprei in Suid-Afrika, en ons het bietjie gesoek, nou huiswerk gedoen, navorsing gedoen, en Deutz-Fahr, die Duitse reeks Deutz-Fahr het ons goed op die oog en die oor geval. Hulle was baie pryskompeterend geweest, en ons het toe onderhandelinge met SDF begine doen, omdat daar nie op die stadium iemand was in Suid-Afrika wat Deutz-Fahr. Ja, want ek meen yes. Kempston bring hulle in tot op 100 kilowatt. Dis reg. En dit is dit, so as ek 'n groter kilowatt soek, sorry, jy kan nie kry nie. Korrek, ja, korrek. En ek meen ek weet van die ou storie van die ene op Hertsgwil, wat die een nou gesê het, 'n deetse scrap, en hy het hom gemoer agter die tapkar. So jy kry ouens wat daai hard Deutz-Fahr fans is, en ek meen dis die trekker wat hy soek, en nou is dat nie vir hom opsie gewees nie, maar nou het julle dit vir hom op die tafel. Korrek, ja. En ons het 'n paar van daai die hard manne hier gehad die week, en hulle is baie opgewonde en baie bly dat ons 'n Panama nou het vir die groot Deetse in Suid-Afrika. Vertel my gou, wat is die verskillende goeders wat ek kry in die reeks? Want jy weet, een ding wat ek hou van die Deutz, nê. Dis regtig 'n mooi trekker. Nee, as jy hom net so op die van die oog af kyk, en wat ek altyd sê is hy het 'n ingeboude harregatgeit rondom hom wat moeilik is om in woorde te omskep. Ja, dis maar jou torquekurwe op die Deetse begin nie op 1300, 1350, en dan het hy baie plat kurwe tot omtrent 1700 RPM toe. So die stamina in die trekkers het eintlik nie 'n gelyke in die land nie, en dis hoekom hierdie ouens so vir dood glo ook in hulle Deutz-trekkers, dat daai lae revolusies, goeie brandstofbesparing en die krag wat hy kan hou tot hier op 1700 RPM toe. Dis maar die grootste ding. En dan natuurlik ook die Duitsers, hulle bou goeie produkte. Ons almal weet dit. En daar was nie groot veranderinge in die Deutz-trekkers oor die jare nie, behalwe vir die toevoeging van 'n klomp tegnologie binne in hierdie trekkers. Die radkas, die RCS wat 'n robotic power shift radkas is met creeper ratte, is 'n 54 by 27 radkas. So jy het soveel opsies tussenin vir al daai soorte bewerkings, vir plant, outomatiese funksies, speed matching. Maak nie saak wat jy soek hier, daar's 'n rad vir dit. Daar's 'n rad vir hom, ja. Ja, okay. Hierso agter jou het ons nou die 6205 G, ja, die 6205G, dis die Agrotron 6, 6205G. Hy's 147 kW. So rondom 200, 205 perdekrag, en op hom bring ons in van die 145 perdekrag, 155, 175, die 205, en dan gaan ons na die 7250 toe wat die 7000 reeks is, die 8280, die 8000 reeks, en dan die ou heel groot, die 9340 wat 250 kW is die basiese reeks wat ons gaan doen in Suid-Afrika. En hierdie een is so regs, wat een is dit? Is dit maar dieselfde as hierdie was? Hierdie is 'n baie ou trekker. Hy is in 2012 of daar rond, dink ek. Ek is seker net hy ingekom. Hy behoort aan 'n boer, Dian Linde van Hertsgwil, Hoeka. En Dian het hom vir ons geleen van Nampo dat ons die ouens kan wys hoe lyk 'n trekker met amper 4000 ure op wat geen moeilikheid gegee het nie. En hy het net gediens tot op datum. 13 jaar oud is, 12, 13 of something jaar oud is, ja. Jy sien. Nee, maar luister hierso, en dan wat ek wil weet is, okay, van Smith Power se kant af. Stap hy gou so deur die stalletjie, dan wys hy my nog. Kom ons stap daar deur. Wat is hier nog wat ons kan kyk? Maar natuurlik, maar jy weet, dis die ander ding ook. Lyk my julle like die harregat goed. Want verseker, ja. Dis dieselfde met hierdie Kubotaatjies wat iemand my eendag net gesê het, sê jy sak goedjies is harregat. Ja, nee, dit is al hierdie Kubotas word vervaardig in Japan uit die aard van die saak. So die ouens verwar dit baie keer met China, maar hulle kom uit Japan uit. So ons noem dit die Toyota van die trekkerwêreld. En ons het ons TLB reeks begin by 'n 26 perdekrag, 'n 45, en het ons 'n groot TLB ook wat ons laas jaar bekend gestel het. Dit is die 90 perdekrag wat in Kubota se fabriek in Indië gebou word. Wat ons hierso sien. En So 'n bietjie later, moontlik vroeg volgende jaar, sal hy ook met 'n Kubota branding kom. Hulle is besig om te werk, die Japanese, aan hierdie masjien om hom meer soos die Kubota te laat voel en lyk. So dat hy 'n bietjie meer 'n premium look and feel en daai tipe van daai tipe van goeders aan het. Ja, dan het ons 'n reeks excavators wat begin by 1.7 ton. Hy gaan op tot by 'n 8 ton toe. Daar is so 'n klompie modelle, 'n 5 en 'n 3 ton tussenin. Ons het 'n trekkerreeks van ons boortrekkers. Ons is van die enigste ouens in die mark wat 'n goed geprysde wet clutch boortrekker het van 'n 70 perdekrag, 'n 85 perdekrag met of sonder kajuit, en dan het ons standaard trekkers van 70 perdekrag, 85, 95, 108 perdekrag, en dan natuurlik die grootste kabouter wat ons inbring Suid-Afrika toe is 'n 135 perdekrag met 'n power shift radkas. Uitstekende PTO trekkers. Enigiets wat jy met 'n PTO wil laat doen, kan jy maar vir jou kabouter kry. Hulle is baie suinig op diesel as dit by PTO werk kom. En dan sê vir my hierdie, want hierdie het ek nog nie gesien. Hierdie is 'n reeks Perfect, word in Nederland vervaardig. Dit is hoofsaaklik implemente wat in die boorde en die wingerde werk, wat natuurlik goed gaan saam met ons klein trekkertjies, en dan het ons ook die Kubota hooiharke en Kubota balers wat ons doen wat En kyk, hierdie goed vir alle praktiese doeleindes, soos ek dit verstaan, is Kubota, maar min mense weet Kubota besit eintlik vir Kverneland. Dis korrek, ja. En as ek dit reg het, is dit eintlik maar 'n Kverneland wat hulle gerebrand het as 'n Kubota. Dis korrek, ja. So ek hoef nie nou te worry dat dit, want hoe het die Japanese skielik geleer hoe om die goeders te bou? Verstaan Nee, dit jy? pas daar. Dit pas daar. Hy was daar gepraat en test het, en dan het julle ook 'n baler. Ja, natuurlik, ja. Ons het 'n geslote baalkamer baler wat 1.2 baal maak met rollers. Volledig gestel rollers met messe of sonder messe, rope en net 'n bind, en dan het ons ook 'n variable baler wat tot op 'n 1.6 baal kan maak met belde. Dis so uitstekend. So right, so julle kan nou daai tot daai vir my ook gee. Ja, En dan, nee, ons is kom ons goed kap net so gereed. vinnig hierso deur. Dis nou julle golf, jy's hier's 'n gepimpte golfkarretjie, né? Ja nee, fantasties. Dis die Tarra. Mark Chittenden, my kollega aan die turfkant, is ongelukkig nie hier vandag nie, maar ek kan jou vinnig vertel. Ja nee, ek wil net so vinnige oorsig Ja, ons gee het van die- altyd klapkar gedoen, maar nou doen ons Tarra. Ons is ons eie reeks wat ons invoer en ons doen geweldig goed met hierdie karretjies en ja, die golfbane staan tou om van hulle in die hande te kry. Dit gaan eintlik baie goed met hulle. En dan Kruik wat daar staan is die my kollega aan die ORV kant. Ons doen Polaris, ons doen Linhai, quad bikes en dan ook side by sides wat ons doen. Dan natuurlik Toro op die golfbane is ook een van ons ander brands wat ons hanteer by Smith Power. En dan sê gou vir my, want ek wil nou net vir interessantheid, want ek kyk hierdie Linhai goed, nê. Nee. Yes. Dis nou een van daai Chinese brands wat homself ongelooflik goed gevestig het. Nee, ek wil amper sê dis soos ons die Hyundai's onderskat het back in the day, amper dieselfde tipe van ding. Waar hierdie dingetjie gaan het, die ouens wat ek hoor wat hulle het, weet nie wat Ag, jou nee, ervaring ek dink nie die produkte in die vroeë jare het sonder hulle probleme gekom daarvan af nie, maar oor die jare het die Chinese 'n goeie ontwikkelingswerk gedoen in hierdie Linhais en hulle die masjien wat hier staan vandag, kan jy sien die kwaliteit wat dit is, en hulle het geluister as ons praat en gevra as ons die goed moet verander en hulle het regtig party toe gekom om vir ons die beste produk vir die Suid-Afrikaanse mark daar te gee. Sê gou vir my, as ek met julle in kontak wil kom, hoe maak ek? Jy kan met ons kontak by www.smithpower.co.za of Kubota SA intik, dan sal jy daar uitkom op die webwerf, of jy kan my kontak op 082 305 0500. As jy dit soek, né? As jy dit soek of 'n Kubota soek. Uitstekend, Dennis. Dankie, dankie baie. Farm Space, waardeer. Right, so dit is Dennis hierso van Smith Power af op Nampo 2025. So right, as jy 'n dik Duits soek, dan weet jy waar om hom te kry. Dis die van Farm Space af. Linkie bo of hier onder. Tot volgende keer. Groete.